Vriende, kom ons verwelkom vir meneer Barry Silje. Meneer Barry, kom ons geef hom nog 'n lekker hande klap. Wow. Ek kry hoendervleis as ek hoor van hierdie legende en die wonderlike stories wat daar vertel word en hoe hy agter sy onderwyser staan en hoeveel kinders deur sy hande is. En my staaltjie weet van dat ons so wonderlik met hierdie skool kan betrokke wees met Woes wat aanlyn was. Ek sal nooit vergeet hoe opgewonde meneer Barry Silje daai eerste aand was saam met ons op Woes met fondse insamel in COVID tyd, dat jy kon sien wat is die passie wat 'n skoolhoof na soveel jaar nog steeds vir sy skool het en hy pas aan by tegnologie. Meneer Barry Silje, ongelooflik om by 'n so skool aan die stuur te gestaan het vir so lank tydperk. Nee, nou Neil, jy is nie moeilikheid. Ek is nie iemand wat hou daarvan op die voorgrond te wees nie. Ek hou meer daarvan op die agtergrond te wees en die mense om my te laat speel. Maar alles wat ek gedoen het, gaan nie oor my nie. Dit gaan oor Laerskool Hermanus. En die laaste tydjie wat ek nog oor het en wat ek moet doen, sal ek doen vir Laerskool Hermanus en vir die kinders en die ouers wat ek dien. So ja, ek wil nie veel meer sê nie. Ek is maar 'n emosionele mens en kan dalk nou emosioneel raak. Dankie. Meneer Barry Silje, ons gaan net hier staan. Neil Botha, hy gaan gou vir meneer ietsie oorhandig en dan moet meneer nog hier afgaan nie. Ek wil net gou vinnig nog ietsie hier vertel. Meneer, daai is Jaco se initiatief nie myne nie. Maar meneer, ek het hierso vir meneer ietsie spesiaal. Mike van Willebees het hierdie vir my gegee. Meneer het ook vir hom sê, ek is ook iets bitter spesiaal vir 'n bitter spesiale man. Meneer, hier is 'n bottel kamefleer wat oor die jare net beter en beter geraak het. Meneer, as 'n jong student en 'n jong onderwyser, kan ek nie meer inspirasie kry as by meneer nie. En ek weet nie om vir meneer dankie te sê nie, maar hierdie ene is geteken deur Mike, die wynmaker van Willebees. En ons het 'n spesiale boodskap hier opgeskrywe. So as meneer eendag daar langs die see sit, en meneer, dink terug. Drink om met genot, meneer, en dink aan ons. Baie dankie vir alles, meneer. And the world.